Ons kan die woord van die Here oopmaak by Johannes 3. Johannes hoofstuk 3. Die perikoop opskrif sê Jesus onderrig Nikodemus aangaande die wedergeboorte. Johannes hoofstuk 3 en ek hou vir julle voor vanaf vers 1. En daar was 'n man uit die Fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê: Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Jesus antwoord en sê vir hom: Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus sê vir hom: Hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jesus antwoord: Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, julle moet weergebore word nie. Die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is. Nikodemus antwoord en sê vir hom: Hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus antwoord en sê vir hom: Jy is die leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie? Voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig wat ons gesien het, en julle neem ons getuienis nie aan nie. As ek julle van die aardse dinge vertel en julle nie glo nie, hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse vertel? En niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, naamlik die Seun van die mens wat in die hemel is. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die Seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. En dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mens het die duisternis liewer gehaat as die lig, want hulle werke was boos. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig, en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Ons lees so ver uit die onfeilbare woord van God. Kom ons sit net so en dan doen ons 'n gebed saam. Ons aanbiddelike hemelse Vader, Here, aan U kom alle lof en alle aanbidding toe. Here, want U is die Alfa en die Omega. Here, U is die begin en die einde. Here, U is die lewende God.
Here, U het ons geskape. Here, ons as mens wat in sonde ontvang en gebore is. Here, U het ons geskape en U het ons lief. Here, U het ons so lief dat U enige gebore seun na ons toe gestuur het. Here, om mens te word en ook so, Here, vir ons te sterf. Here, dankie dat ons U grootheid in die natuur kan sien. Here, waar die reën weer gisterand geval het, Here, en die blitse het geslaan. Here, U het die wolke byeen geroep om saam te kom, Here, om ook so reën te stuur op aarde. Here, ons as mens verdien nie die genade nie. Here, maar tog dink U aan ons as mens. Here, dankie dat ons nog die voorreg het, Here, om na die huis van die Here toe te kan kom. Here, dit is 'n groot voorreg wat ons as kinders van U het. Here, 'n voorreg wat daar nie is in ander lande nie. Here, en so moet ons ook volhard in die tyd waarin ons onsself bevind. Here, voordat dit in ons land ook gebeur, Here, waar U godsdiens, Here, om U te loof en te prys teen die wet is. Here, maar dankie dat ons weet dat U nog steeds so aan elkeen van ons dink in hierdie land. Here, dat U nog steeds wil hê dat mense tot bekering moet kom, sodat sommige nie verlore moet gaan nie. Here, want die ewige lewe is daar vir elkeen. Here, ek vra ook dat U asseblief met ons leraarspaar sal wees. Here, wat nou terugkom van vakansie af, Here, waar hulle nog die laaste tydjie geniet daar waar hulle self bevind. Here, en ook so môre of so die pad gaan terugkeer huis toe. Vra ek dat U ook asseblief die hand van beskerming oor hulle sal hou. Here, maar wees ook so asseblief met ons as gemeente. Here, laat ons in vrede sal saam leef. Here, en 'n voorbeeld sal wees vir die mense daar buite. Here, laat dit 'n plek sal wees van lieflike geur. Here, laat dit 'n vrolike plek sal wees om byeen te kom. Here, wees ook so asseblief met die kerkraad. Here, ek vra dat U asseblief hulle sal lei in die besluite wat gemaak moet word. Here, in die finansiële besluite, Here, die besluite wat gaan oor die terrein en die herstel van die terrein. Here, ek vra die wysheid met hulle sal wees. Here, dan wil ek ook so vra dat U asseblief, Here, met die sieke lys sal wees. Here, U ken elke naam op die lys. Here, U ken hulle by die naam. Here, U is die een wat die hart ondersoek en die niere ondersoek. Here, U ken elke persoon beter as wat hy homself sal ken. Here, maar ek vra dat U asseblief U genesende hand oor hulle sal bring. Here, en dan vra ek dat U ook asseblief met die mense sal wees wie iemand aan die dood afgestaan het in hierdie tyd. Here, waar dit ook 'n swaar tyd is. Here, want dit is die feestyd en baie mense het in hierdie tyd mense verloor. Here, ons dink so aan die 18-jarige seun wat vermis gegaan het in Mosambiek. Here, waar ek vanoggend ook so op die nuus kon sien dat die soektog voortgaan. Here, maar ek vra dat U asseblief met die ouers, die vriende, die familie sal wees. Here, van die gesin. Here, sodat hulle ook sal troos vind. Here, vir hulle siele. Here, maar dat hulle ook so aan U sal vashou. Here, want U is die trooster. Here, maar wees ook so met ons eie mense wie iemand na die dood afgestaan het. Here, laat U hulle ook sal troos daar in die seer wat hulle het. Here, dankie dat ons ook so verjaarsdag kan vier. Here, waar U nog
'n lewensjaar bygevoeg het by u kinders se lewe. Here, dankie dat ons ook so kan vra dat u ons harte sal voorberei. Here, vir die woord wat op ons harte gaan val. Here, want u woord keer nooit leeg terug na u toe nie. Here, en u werk op wonderlike maniere met elkeen van ons. Ons bid in die kosbare naam van ons koning en verlosser Jesus Christus. Amen. Ek wil julle aandag vestig op die teks van oordenking, Johannes 3 vers 3, wat sê, Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En dan wil ek met julle praat onder die tema, die weg na die koninkryk. Ons lees hier 'n dialoog tussen 'n fariseer en Jesus. Dit is een van die belangrikste leringe wat Jesus gegee het aan ons as mens. Nikodemus, 'n leraar van Israel, soos Jesus hom noem in vers 10 van die geleesde gedeelte, vra hy vir Jesus aangaande die koninkryk van God. Nikodemus was 'n fariseer gewees. Hulle was die leraars van Israel, die manne wat die voorbeeld moes stel vir die volk. Hulle het die wet gevolg op die nippertjie. Hulle het so godsdienstig gelyk en vroom gelyk, so heilig voorgekom in hulle uiterlike wese. Maar ons lees in Matteus 23 vers 27 tot 28 hoe hulle waarlik lyk, hoe hulle harte lyk. Dit sê, wee julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinsdes, want julle is net soos gewitte grafte wat van buite wel fraai lyk, maar van binne vol doodsbene en allerhande onreinheid is. So lyk julle ook van buite vir die mense wel regverdig, maar van binne is julle vol geveinsdheid en ongeregtigheid. Vir die mens het hulle wel van buite af regverdig gelyk, maar daar waar God kan sien, was hulle harte ver van hom af gewees. Nikodemus het na Jesus gekom in die aand, nie omdat hy bang was nie, maar omdat hy heel moontlike stil tyd deur wou bring, om die vraag vir Jesus te wou vra. Ons kan baie fokus op Nikodemus vanoggend, en om hierdie dialoog in te kleer en die agtergrond vir ons te skep as mens. Maar Jesus gee hier die belangrikste lering wat na ons as mens toe gekom het. En dit is die nood aan wedergeboorte. Hoe belangrik dit is vir 'n kind van God om by 'n punt te kom in hulle lewe om wedergebore te word. Hoe belangrik dit is vir die persoon wat verlore is om by God uit te kom. En dit is net deur die bloed van Jesus wat hierdie wedergeboorte moontlik gemaak is vir ons. Want sonder hierdie tweede geboorte sal die mens nooit die koninkryk van God kan sien nie. Nikodemus was 'n leraar van die Jode gewees, maar selfs hy was in 'n diepe geestelike blindheid. Hy kom na Jesus toe en vra juis omdat hy honger gehad het om meer van Jesus se leringe te weet. Hy self het geweet dat Jesus van God af moes wees. Maar hy het nog steeds die punt gemis. Hy was nog steeds nie 'n kind van God nie. Al het hy al die kennis gehad oor die woord van God en 'n goeie lewe gelei en die wet gevolg, was hy nog steeds nie op die pad na die bestemming waar hy gedink het hy gaan opeindig nie. Hy het wel gedink hy is regverdig voor God. Maar hy het hierdie een ding
tekort gekom. So moet elke persoon se lewe verander word deur God. Elke persoon moet wedergebore word, want sonder die tweede geboorte kan geen persoon die koninkryk van God beerwe nie. Dit is nie moontlik nie. Daar is mense wat in die tye sê dat dit verander het. Redding, die manier van redding het verander. Dit werk nie meer soos wat het gewerk het vroeër jare nie. Dit is nie meer nodig om wedergebore te word nie, het baie mense al gesê. Want God verstaan die tyd waarin ons onsself bevind. Het ek ook al van gehoor. 'n ruk terug praat ek met 'n oom en hy praat met my oor die woord van God en hy sê vir my, maar God het verander. En God het verander juis omdat hy weet hoe is die omstandighede waarin ons onsself bevind. Hoe maklik dit is om te sondig in vandag se lewe. So daarom is wedergebore nie meer belangrik nie. Hy sê hy hoor van Jesus, hy weet van Jesus, maar hy glo nie daarin dat jy deur hom gered moet word nie. En so is baie mense. Baie mense wat hulself nog in die wêreld vind, glo dat hulle nie meer wedergebore hoef te word nie. Hulle glo nie meer in die krag wat daar is in die bloed van Jesus nie. Hulle sê God verander, maar die God wat ons dien, die God van hemel en aarde, is 'n onveranderlike God. God gaan nie sy standaard vir redding verlaag, omdat die mens swakker geword het nie. Die standaard vir redding is dieselfde, soos wat ons vind in Johannes 3. Daarom moet die mens weer begin besef dat daar 'n hel is vir die persoon wat Jesus nie aanvaar as hulle verlosser en saligmaker nie. Dit is 'n werklikheid. God is liefde en daarvan kan ons getuig dat God liefde is. Maar hy is 'n regverdige God wat sonde moet straf. Om van God te weet en om van Jesus te weet is nie genoeg om 'n mens voor God regverdig te verklaar nie. Daar is 'n verandering in die hart wat moet plaasvind, wat net moontlik is deur die kruisdood van Jesus. 'n Mens kan dalk al die kennis besit oor die woord van God. Elke vers op die vingers ken. Maar as daar nog nie 'n verandering in jou hart plaasgevind het nie, as jy nog nie wedergebore is nie, dan is jy nog verlore. Jesus het gekom om vir ons dit moontlik te maak, om gered te kan word, maar die mens moet ag gee op die roepstem van God. God het die weg bepaal. Dit is daar vir elke persoon om te volg. Redding het gekom vir elkeen. Ons vind onsself in die menslike liggaam, die liggaam wat onder die vloek is, die vloek van sonde. So is geen persoon in sy menslike natuur gered by die dag van sy geboorte nie, sy liggaamlike geboorte nie. Maar daar is 'n ander weg, en dit is die weg na die koninkryk van God toe. Maar jy moet op die weg kom, want van nature is jy nie daar nie. Van nature is die persoon nog ver van God af, as hy nog nie deur die tweede geboorte gegaan het nie, die wedergebore nie.
Ek dink Jesus stel dit vir ons duidelik genoeg vanmôre in Johannes 3, hoe belangrik dit is om wedergebore te word. Baie mense dink 'n goeie lewe wat jy leef, sonder wedergeboorte gaan jou in die hemel bring, dit gaan jou nie in die hemel bring nie. Nie die doop nie, nie die nagmaal nie. Alleen deur die bloed van Jesus. Dit is hy wat wedergeboorte aan ons geskenk het. Dit bring ons by die eerste gedagte van môre, 'n geestelike geboorte is nodig. Johannes 3 vers 6 sê, wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. Nikodemus het nie verstaan wat dit beteken toe Jesus vir hom gesê het dat hy wedergebore moet word nie, dat hy weer gebore moet word nie. Nikodemus kon dit nie verstaan nie. Vir hom was dit weer 'n vleeslike geboorte, soos ons vind in vers 4, toe hy vir Jesus vra hoe hy weer in die skoot van sy moeder gebore kan word. Maar soos 'n geduldige onderwyser verduidelik Jesus aan Nikodemus wat die tweede geboorte beteken, wat dit beteken om weergebore te word. Want dit wat uit die vlees gebore is, dit is vlees, en die vlees kan nie in die koninkryk van God ingaan nie. Daarom is die geestelike geboorte nodig. Vir ons bly dit nog steeds 'n noodsaaklikheid. Ons as mens moet nog steeds hierdeur gaan. Elkeen wat op aarde is, het deur die vleeslike geboorte in die lewe gekom. Sonder die vleeslike geboorte was daar nog nie 'n persoon wat sy voete op die aarde gesit het nie. Elke persoon het deur die vleeslike geboorte gekom. Ek dink julle kan saamstem daarmee. En in sonde het hulle moeder hulle ontvang. En so is dit vir elke mens wat gebore is buite die tuin van Eden. In sonde is ons ontvang. Job sê in Job 4 vers 14, ag, kan maar 'n reine voortkom uit 'n onreine, nie een nie. Geen persoon kan rein gebore word nie. Ons word alleen rein voor God verklaar as ons deur die geestelike geboorte gaan. Al was jou moeder 'n kind van God en waarlik wedergebore, moet jy as mens nog steeds sy of haar saak met die Here regmaak. Dit kom op jou as persoon neer. Jy moet jou saak voor God regmaak. Jy moet ag gee op die roepstem van God. Toe Nikodemus vir Jesus sê, ons weet dat u 'n leraar is, sê Jesus vir hom, verwaar, ek sê vir jou. Nikodemus het dalk gekom om al die fariseërs te verteenwoordig, maar Jesus praat met hom, ek sê vir jou. Dit kom op die eerste persoon enkelvoud af. Die ek. Jy moet ag gee. Ek moet ag gee op my lewe, op my weg voor God. Dit gaan nie hier oor die gesin waarin jy leef nie. Dit gaan nie oor jou gesin se kerkbywoning nie. Dit gaan nie oor jou gesin se lewe voor God nie. Dit gaan oor jou lewe.
of wie hy as persoon die tweede geestelike geboorte deurgegaan het. Want daar kan nie 'n reine uit 'n onreine uitgebore word nie. In vers 5 sê Jesus aan Nikodemus, wat is die oorsaak vir iemand wat nooit deur die geestelike geboorte gegaan het nie? En dit is dat hy in die koninkryk van God nie kan ingaan nie. Vir ewig verlore. As jy in die toestand sterwe, is jy vir ewig verlore. Jy moet besef vanmôre, my vriend, God kan jou red. Maar as jy nie wedergebore word nie, kan jy nie die koninkryk van God ingaan nie. Hy sê aan jou, jy moet deur die geestelike geboorte gaan. Jy moet weergebore word. Dit is nodig vir jou om daarteer te gaan, anders is dit niks meer as net 'n brandende vuur wat vir jou wag, 'n plek van pyniging. Die roepstem van Jesus is daar. Hy roep elkeen tot redding. Jy kan nie jou vleeslike natuur aanhou lief kry nie. Jy moet deur die genade werk van God gaan. Hy skenk redding vir elkeen. Dit is daar vir elkeen. Sy hand is uitgestrek na die mens. Hy wil jou red. Dis as die boot moet sink en jy spartel daar rond in die water en daar kom 'n lewensredder, lewensbootjie verby en die persoon op die lewensbootjie steek sy hand uit om jou te red. Is dit jou verantwoordelikheid om sy hand te gryp sodat hy jou kan optrek tot redding? Maar as jy nie gaan ag gee op die roepstem wat uitgaan om te sien waar hy is in die see nie, dan gaan jy nie by hom uitkom nie. Die Here roep die sondaar, kom tuis. Hy roep jou tot redding. Sy hand is uitgestrek om jou te red, om die mens te red van die sondige natuur waarin jy jouself bevind. Maar jy moet ook jou deel doen. Jy moet gryp na die redding wat daar vir jou beskikbaar is. Daar staan in Romeine 8 vers 13, want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Die vlees gaan sterwe en jy, as jy nie die geestelike geboorte deurgaan nie, my vriend, is dit 'n ewigheid in die poel van vuur. 'n plek geskei van die heerlikheid van God af. In Lukas 16 vers 24 roep die ryk man na Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus, dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong verkoel, want ek ly smarte in hierdie vlam. Dit is wat vir jou wag, as jy nie jou saak met God regmaak nie. 'n plek van pyniging, 'n plek van smarte. God se roepstem is daar. Die tong van die mens sal nie eers verkoel kan word met 'n druppel water nie. Daar sal 'n geknars van tande wees en soos 'n leraar
op 'n tyd tereg gesê het, as jy nie eers tande het nie, sal daar tande vir jou gegee word, maar kners sal jy kners. My vriend, dit is nie om jou bang te maak nie. Maar jy moet die nood besef wat daar is om wedergebore te word. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy naby is, sê Jesaja 55 vers 6. In Johannes 3 vers 9 vra Nikodemus vir die Here Jesus hoe hierdie dinge kan gebeur. Hoe kan 'n mens vir 'n tweede maal gebore word? En soos 'n geduldige leermeester wat ons Here Jesus Christus is, lei Nikodemus na die antwoord. En dit bring ons by die volgende gedagte, die kruis het dit moontlik gemaak. Johannes 3 vers 14 en 15 sê, en soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jesus verduidelik aan Nikodemus dat die seun van God na die aarde toe gekom het. Dan gebruik Jesus die gebeurtenis wat in die woestyn gebeur het om aan Nikodemus die uitkoms te verduidelik. Hoe redding moontlik gemaak is. Hoe redding beskikbaar is vir die mens. Ons lees van hierdie woestyn gebeurtenis is Numeri 21. Ek glo is 'n baie bekende verhaal vir elkeen van ons. Toe die volk teen God gesondig het en God giftige slange onder die volk gestuur het, en die volk het besef, hulle het gesondig. Toe sê God aan Moses dat hy 'n koperslang moet maak en op 'n paal sit, en elkeen wat daarna kyk sal gesond word. Vir Nikodemus moes hierdie 'n bekende verhaal gewees het in die volk se geskiedenis, want die volk het gesondig teen God en hulle het gerebelleer teen God en baie het daardie dag gesterwe. Hy moes bekend wees met hierdie verhaal. God is die uitkoms vir die volk gewees. Hy het die uitkoms aan hulle geskenk soos hy vandag vir ons ook 'n uitkoms gegee het om gered te kan word van die ewige dood, van die ewige pyniging. Dit is beskikbaar. Soos die volk gif in hulle liggame gehad het van die slange en moes opkyk na die slang wat verhoog is op die paal, so het die natuurlike mens die gif wat sonde in sy of haar lewe, die liggaam waarin ons self bevind. Maar ons as mens moet genees word van hierdie gif. En dit is deur Jesus Christus, waardeur ons gered kan word. Hy is die een wat redding vir die mens skenk. Deur hom is dit moontlik gemaak dat daar redding beskikbaar is. In die kamp van die Israeliete was die probleem nie die slange nie. Dit was nie 'n tekort aan medisyne nie, en die oplossing vir die probleem was nie om die paal te klim nie. Dit was om op te kyk na die slang op die paal, wat hulle kon verlos van die dodelike slange. Die slang op die paal het nie genesingskrag besit nie. Dit was net gehoorsaamheid aan God.
uit gehoorsaamheid uit, moes hulle uit opkyk na die slang, en daardeur het genesing gekom, deur die gehoorsaamheid aan God. Daarom het die Here Jesus vir ons aan die kruis gehang. Hy het sy bloed gestort om vir ons die uitkoms te bied, om ons te verlos van die dodelike gif van die sonde van die dood. Romeine 3 vers 23 sê, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Elke mens het gesondig teen God, en daarom het die mens 'n verlosser nodig om genees te word van hierdie gif van sonde. Wat hierdie gif, hierdie sonde ontbreek jou van God se heerlikheid af. En as 'n persoon nie verlos word deur die kosbare bloed van Jesus nie, sal daar 'n ewigheid verbygaan, vir ewig geskei van die heerlikheid van God af. Soos wat die ryk man geskei was van Lazarus en vader Abraham. Soos wat hy geskei was van die heerlikheid van God en homself bevind het in 'n poel van vuur, so sal die mens wat vandag sterwe sonder God homself bevind, vir ewig geskei van God se heerlikheid. Die loon moet betaal word, of dit word betaal deur die dood, of dit word betaal deur die bloed van Jesus, vir jou as mens. God beloof die ewige lewe aan elke persoon. Dit is 'n genadegawe uit God se hand uit. God het sy seun gestuur uit liefde uit vir elkeen van ons. Maak nie saak hoe die mens homself bevind nie, God wil jou red. Maak nie saak hoe diep jy jouself in die sonde vind nie, God wil jou verlos. Hy wil nie hê dat enigiemand verlore moet gaan nie. Hy wil hê dat almal die ewige lewe beerwe. Daarom het hy sy seun gestuur, die volmaakte offer, die offer vir ons sondes. Deur die bloed van Jesus kan hy jou skoon was. Maak nie saak hoe bevlek jou hart is van sonde vanmôre. Maak nie saak hoe goddeloos jy jouself bevind vanmôre nie. Jesus wil jou red. Hy kan jou red en hy kan jou hart skoon was met sy kosbare bloed. Jesaja 1 vers 18 sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit so rooi soos purper, dit sal word soos wol. Jesus wil die mens red. Dit is daar vir elkeen, geen persoon is uitgestel van hierdie genade nie. En geen persoon is bo 'n ander een gekies nie. Die bloed wat Jesus gestort het, is vir elkeen, vir almal gestort. Johannes 3 vers 17 sê, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Jesus het aan die kruis gesterf, hy het die prys betaal, maar die mens moet ook 'n prys betaal.
Hy moet ook gehoorsaam wees aan God. En dit is die mens moet glo. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hier gee die Here Jesus aan Nikodemus die uitkoms om op die weg van God te kom. God het sy seun gestuur want hy het die wêreld lief. Die psalmskrywer sê, wees die mens dat u aan hom dink. Maar God dink aan die mens. Hy het sy eniggebore seun na ons toe gestuur. Vir ons sondes. God wil nie hê dat die mens verlore moet gaan nie. Hy wil die ewige lewe aan die mens gee. Hy wil hê die mens moet deur die geestelike geboorte gaan. Hy wil hê die mens moet verlos word van die ewige dood. Hy wil ons lewend maak deur die Gees. Hy wil. Maar die mens moet glo. God het reeds sy liefde aan ons bewys deur om sy seun aan ons te gee, om die volmaakte offer te wees. Romeine 5 vers 18 sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Die liefde van God is vir die verlorene en die geredde persoon. God se liefde is daar vir die verlore gaande persoon. Vir elkeen van ons het Jesus gesterf. Toe ons nog sondaars was. En so het Jesus vir elke sondaar gesterf aan die kruis. Daai dag op Golgotha. Was daai kruishout vir my en vir jou. Maar is jou vlees bereid om te glo? Die woord van God sê dit is die weg na die koninkryk van God toe. Die mens dat Jesus vir jou gesterf het om jou te verlos, van die sonde van die tyd. Jesus het nie gekom om te oordeel nie. Hy het nie gekom om elke rebel dood te maak wat sonde doen nie. Hy het gekom om vir ons sondes te sterf, om die sonde van die mens op hom te neem, om ons te verlos van die liggaam van die dood. En hy is die enigste een wat ons kan verlos. Soos wat die volk moes opkyk na die slang in die woestyn in geloof, so moet die mens opkyk na die gekruisigde Jesus en in geloof deur hom gered word. Die ewige lewe is deur Jesus moontlik gemaak. Dit is beskikbaar vir elkeen wat hom daarvoor vertrou. Vir elkeen wat in hom glo en hom aanvaar as hulle verlosser en saligmaker.
Die slang wat verhoog is in die woestyn deur Moses, het God verlossing gebring vir 'n volk. Maar deur die kruishout wat Jesus gedra het, het daar verlossing gekom vir 'n wêreld. 'n Wêreld wat onder die vloek van sonde is. Mense wat die gif van die sonde in hulle liggame het. God het dit gedra op die kruishout. Vir elkeen wat in hom glo, waarlik in hom glo, is die ewige lewe daar. Nie net om die naam Christen te dra nie, maar as God waarlik verandering in jou hart gewerk het. As jou gees saam met die gees van God getuig dat jy gered is, en dat jy veranderd is deur die gees van God, is die ewige lewe daar vir jou. Maar as jy nog in die kerk sit of oralste rond beweeg in die wêreld, en dalk die naam van Christendom dra, maar daar het geen verandering in jou hart gebeur nie. Jy het nie God toegelaat om jou te verlos nie. Jy het nie Jesus aanvaar as jou verlosser en saligmaker nie, is jy nie op die weg van die koninkryk nie. Dan vind jy jouself nog op die breë weg. Die breë weg wat na die verderf toe lei. Soos ons dit vind in Matteus 7. Jesus het betaal met sy bloed. Moet nie toelaat dat jou aardse trots jou weerhou van die weg van God se koninkryk af nie. Ek weet die wêreld van vandag het trots aan. Maar moenie dat hierdie trots wat jy in jou liggaam het, jou hart so verhard dat jy nie wil breek vir God nie. Aanvaar hom as jou verlosser en saligmaker. Dit is die weg na die koninkryk van God toe. Is deur Jesus. Nie deur jou eie goeie lewe nie. Nie deur die doop nie. Dis deur die bloed van ons kosbare Here Jesus. Ek sluit af, alle paaie lei na Rome. Maar daar is net een weg wat na God toe lei. En dit is deur wedergeboorte. Wat vir ons moontlik gemaak is deur Jesus. Wat ons liefhet, wat nie wil hê dat een van ons verlore moet gaan nie, maar dat elkeen die ewige lewe kan beerwe. Jesus het dit vreugde geag om die kruis te dra vir ons sondes. En daarom kan ons hom in vreugde prys. Lof aan hom bring, hom aanbid. Want hy het dit vreugde geag om ons kruis te dra. Die hel is nie daar om vrees op te wek in die verlore persoon se hart van môre nie. Maar jy moet besef
dat dit die eindbestemming is vir elke persoon wat nie vir Jesus aanvaar het as hulle verlosser en saligmaker nie. Vir elkeen wat nie geestelik weergebore is nie. Die hel is 'n werklikheid. Ons vind dit in die woord van God. Moenie dat die wêreld dit afmaak as niks nie. As nie 'n werklikheid nie. Want die hel is 'n werklikheid. Hebreërs 10 vers 31 sê vreeslik. Vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. En as jy nie jou saak met God regmaak nie, gaan jy in die hande van die lewende God val. En dis vreeslik. Maar redding is daar vir jou. Die roepstem van Jesus is nog daar. Jesus se eerste koms was nie om te oordeel nie. Maar hy gaan weer kom om sy kinders te kom haal. En as die Here vandag moet kom en jy bly agter, gaan jy onder die toring van God val. Dan gaan hy kom om die lewende en die dode te oordeel. Sy eerste koms het hy verlossing gebring vir alle mense. Die tweede koms bring hy verlossing vir sy kinders. En jy wil nie agterbly. Jy wil nie jouself vind in die lewe waar jy jou saak nie met God reggemaak het nie. Vandag as jy die stem van die Heilige Gees hoor, wat roep, verhard jou hart nie. Gee ag op die roepstem. Die Here roep, daar is redding beskikbaar. Wedergeboorte is noodsaaklik vir jou om op die weg na die koninkryk van God toe te gaan. Is jou bloed, is sy bloed, is sy bloed aan jou hart. Het sy bloed jou al gereinig? Roep die Here al lank my verhard jou hart. Elke dag wat die Here aan jou gee is dag van genade. Genade wat die Here aan elkeen van ons skenk. Die roepstem is nog daar. Redding is nog beskikbaar. Moenie wag tot dit te laat is nie. Amen. Ons Here Jesus, Here, U is ons verlosser en ons saligmaker. Here, deur U bloed het daar redding vir die mens gekom. Here, en U is nog steeds so vol genade. Here, dat U nog steeds die mens roep. Here, dat U nog steeds die mens wil red uit die sonde, maak nie saak hoe diep hulle self in die sonde vind nie. Here, U wil hulle nog steeds U kind maak. Here, en ek vra as daar iemand is wat nog nie hulle saak met U reggemaak het nie. Here, wat U roepstem hoor,
Here wat daagliks die benoudheid in hulle hart dra, wat weet as hulle nou tot sterwe kom, hulle in die ewige poel van vuur gaan wees. Here, vra ek dat U asseblief in hulle harte sal aanhou werk. Here, dat U nog steeds genade oor hulle lewe sal hê. Here, dat U Gees hulle sal lei om 'n oorgawe aan U te maak. Here, laat U aanhou op hulle harte sal druk. Here, sodat hulle sal ag gee op U roepstem. Here, laat hulle sal breek vir U en hulle saak met U regmaak. Here, dankie dat ons weet dat U nog steeds daar is om ons te red en dat daar nog steeds tyd is. Ons bid in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Ons kan staan en ook so die slotlied saam sing en gee ook ag op die roepstem van Jesus. Hy skenk redding vir jou en vir my. Neem dit aan. Roep hom aan terwyl hy nog naby is. En as jy weet jou saak is nie reg met die Here nie, en jy wil dit reg maak, oom Willie is hier. Ek is hier. Praat met enige van die kerkraad, sodat hulle jou kan bystaan, maar maak jou saak reg met die Here. Ja.
is ook stap vir stap boekies daar agter en ook hier voor by ingangsportaal. Gee ook so ag op die roepstem as die Here Jesus jou roep om tuis te kom. Kom ons bid nou om die seën van die Here. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly. Amen.